Baie welkom by Melk in jou tee tyd en ons gesels verder met Addo Krige en Annatjie Krige. En ons het so lekker gesels, ek dink ons gaan nog episodes moet opneem, want daar is soveel vrae. Maar voordat ons aangaan, Mariska, wil ek net, ons moet gou met julle gesels oor julle boeke, wat julle geskryf het. Nou die eerste boek is These Days, Your Sons and Daughters Shall Prophesy, Handelinge 2 vers 17, en dit is nogal belangrik, sê bykie, hoekom het jy gesê, is hierdie boekie belangrik? Want die Heer het gesê in die laaste dag voor sy wederkoms, gaan daar 'n uitstorting wees van sy gees. En die Satan weet wat in die Bybel staan. So hy kom met 'n teenaanslag. Wat is sy teenaanslag? Dwelm, aanslag op die jeug van die 60er jare af en dit neem geweldig toe. Jy kan nie eens vandag statistieke gaan opsoek daaroor nie. En saam met dit al die bose geeste wat kom. Want ons gaan net nou sien dat die skrif praat oor dwelms. Ja. Die mense besef dit nie. Ja. En dit is daaroor. Ok, en dan is dit psychotherapy, a biblical approach. Wil jy bykie praat oor hierdie boekie? Ek dink, Ado weet meer altyd as ek. Alhoewel ek die jy slimste weet baie, is. Hoor. Ek is maar psychotherapie is baie belangrik, maar dit word uit die verkeerde bron gedoen. Dit moet die Bybel as basis hê, want dit is die enigste waarheid. Dit is die instruksieboek van die lewe. Ja, ok, nou die volgende boekie is If Not Rehab, What Then? En julle sê, hierdie is spesifiek vir oukies of mense wat rehab toe gegaan het en dan weer teruggeval het en dan rehab toe gaan en weer teruggeval. Rehab nummer 5 of 10, 15, 20 het ons al gehad. Ach nee, ok, so hierdie eniekie is vir hulle. Ja. Ok, en dan hierdie en ek hou van hierdie prentjie, want nie, ek hou nie van Satan nie, maar ek hou daarvan dat dit so drasties is. So, en hierdie en sê, make your stand, waar gaan hy? Dit gaan die aanslag uit satanisme uit op die jong mense. Okay. As gevolg van die muziek en die movies en goeders waarna hulle kyk, hulle word verskrikkelijk geprikkel om in die okkulte in betrokken te raak en aan die einde van die dag, dan beland het by satanisme. Ja. En dit is, hoe, dit is vir die gesin, specifiek vir ouders, hoe om dit te voorkom in julle huise. Hoe moet ek lewe as 'n gesin, om te voorkom dat my kinders in dwelms en in satanisme inval? Ons gaan al die inligting op die skerm vertoon, waar julle hierdie boeke in die hande kan kry, maar jy het nog 'n boek geskryf, en ek smal oor die titel, Zip It, waar gaan die boek? Dit is vir ons as vrouens baie moeilik om ons monde te hou. Ja, ja. Want ons eet te veel en ons praat te veel. Eet glad nie te veel nie, maar praat. En julle in die begin toe ek nou ingekom het in hierdie wêreld in, saam met my man, het ek gou besef, soos wat ek met die kinders en die ouers praat, daar is soveel konflik tussen man en vrou aan die gang. En die man weet nie wat sy identiteit is nie, hy weet nie wat sy roeping in Christus is nie. Hy weet nie dat hy verteenwoordiger van Christus op aarde is nie. Ja. As ons Efesiërs 5 gaan deurwerk, kry jy die hele beeld. Mm-hmm. En die Christene weet dit nie eers nie. Hulle doen dit nie. Of hulle hoor dit en hulle dit gaan verby. Nou, dit is interessant wat jy vir my sê, maar ek wil die vraag vra, hoekom is daar verslawing? Hoekom verval kinders in verslawing? Wat gebeur? Goed, ek gaan vir jou verduidelik. Kinders, die basis is verwerping. As jy mooi geluister het na Adu se story, hy het verwerp gevoel. 'N Kind is baie delikaat, hy voel baie maklik verwerp. Ja. Ouers het hom net premature in 'n kleuterskool en hy wil graag nie gaan nie. En dan skop verwerping in. En verwerping is pynlik en dan begin verkeerde gedrag manifesteer. En dit gaan oor in 'n traumatiese gedrag later aan, wat patologies word. En wat sê ons dan, die kind het TYD en die kind is 'n probleemgeval, maar al die pad moet dit teruggevoer word na verwerping toe. En wanneer pa en ma beklei en daar is nie eenheid in die familie nie, en daai gesin wat die belangrikste kerk op aarde is, die gesin, het nie sy regmatige plek nie, dan bekleierij, geld, interpersoonlijke verhoudings wat nie werk nie, al hierdie goed, maak die sirkel oop. En die kern van liefde word nie meer bewaak nie. En daai kind, vir alles hulle tiener word, ja, dan begin die kind manifesteer, nee. Want die tiener is 'n selfsugtige affaire, hy wil gelukkig wees, hy wil nie pyn ervaar nie. Ja. En hy wil vreugde en joy en lekker kry en exciting goed hê. En as daai sirkel oop is, beweeg hy uit. En wie ontmoet hy buite? Ander wat ook uitbeweeg het.
ander kinders wat ook probleme en patologie in hulle lewens klaar het. So daar is nie 'n tipe persoonlikheid wat meer vatbaar is vir enige iemand. Die uitgangspunt wat ons in die eerste plek moet bevestig met verslawing, dis sonde. Die sonde is nie 'n siekte nie. Dit is van wat ek wou vra, want baie mense sê dit is 'n geestestoestand of 'n siekte toestand. Nee, dit is 'n sonde. Hoekom? Want ons is nie aanvaard deur ons Vader nie. Ons sit met 'n verkeerde identiteit. Ons het nie 'n aanvaarding. Die dag toe die Here Jesus my openbaar waar ek was, dat het my eie skuld is dat ek daar is, en dat die Vader my so lief het, dat hy sy Seun kruis toe gestuur het vir my, en dat hy alles in my lewe toegelaat het om my te vorm na dit wat hy wil hê ek moet wees op hierdie aarde, toe besef ek maar, God het 'n primêre waarde in my, en is my eie Vader op aarde my nie wil aanvaar nie, en my hemelse Vader aanvaar my, en ek gaan 'n ewigheid met hom deurbring, dan voel ek vir my aardse Vader eintlik jammer. En dis wat gebeur het in my lewe, ek het vir hom begin bid, jy verstaan. Dwarmverslawing is nie 'n siekte nie, dis 'n sonde wat ons moet bely, en wat ons moet deurwerk in ons gedagtes. Hoekom doen ek die goed? Want ek het 'n leemte hier binne wat gevul moet word, en dit kan net gevul word deur die Heilige Gees. Niks anders nie. So dis 'n soeke. En dis hoekom 'n eerste hit op 'n pyp, en jy kry hierdie en jy dink, "Sjoh, peace." Jy weet, die ou hippie storie, peace. Ja. Dit kom uit die toestand waarin jy is wanneer jy hoog is. Dat jy vrede met die wêreld. Die volgende ding was peace en vrede. En dit hou nie. False peace. En het word net erger, want die liggaam bou weerstand op teen die chemiese middels, en jy moet meer gebruik en meer gebruik, en nou, omdat die geeste betrokke raak, nou raak dit hier baie die mekaar. Ja. Maar dis wat my baie keer omkrap, is dat mense sê, maar daar gebeur goed in jou brein, en dit is hoekom hulle sê, hulle het 'n chemiese wanbalans, maar dit het eintlik, die oorsprong is iets anders, voor dit by die chemiese wanbalans uitkom. Ja. Wetenskaplik gesproke, as ek waterslik, verander die chemiese samenstelling in my brein. Okay. En jou denke. Ja. Want jou denke stimuleer direk jou brein. En jou brein werk soos 'n chemiese fabriek, hy gooi die heel tyd goed in jou bloed in. So dit is wat jy denk. Dit is 'n chemiese wanbalans. Maar jy veroorsaak dit met jou brein. Dis die wat die denke moet vernuwe word. Ja, Romeine 12 vers 2. Sê vir ons duidelik. En Christus die woord moet inkom. Jy sien, daai leemte is daar. En dis waarna die mens hinker. Want hy het dit verloor. Ja, hoekom die woord sê, en wanneer die gesin nie die Here aanbid nie, en daar 'n werklike geesvervulde ervaring is binne in die gesinsverband, vir die kinders nie, dan soek hulle dit ergens anders. Dan kry hulle dit ook by ander verwerpte kinders, en wat gebeur daar? Daar is aanvaarding, maar saam met die aanvaarding kom daar goedjies by. Jy verstaan? Dis hoe dit werk. So. En nou gaan die ouers in skuldgevoelens in, hulle probeer kompenseer deur te goed te wees, te veel te gee, verantwoordelikheid te neem, waar nie meer die kinders te tugtig nie, nie meer boundaries op te stel nie. Want ja, want die kinders rebelleer. En nou is die ouders bang, hulle maak die situasie erger, so hulle weet nie lekker hoe om het hanteer nie. En die kinders by dit uit, want alles weet tiener ouderom, ons het op die oomblik 'n meisiekie daar, sy het haar ma en haar, sy het haar hele familie onder controle. Net met haar mond. En een oomblik sien haar ma in, die volgende oomblik sien sy nie in. Maar dit moet julle vir my verduidelik, want en is in 'n situasie, sien jy, maar daar is 'n ingryp situasie waar van die familie ingryp, en hulle kan dit, hulle sien dit nugter, maar daar is altyd die een wat gejammer kan kry, weet wat die persoon kan manipuleer. Ja, die enabler, daar is al. Dis die woord wat ons nou net wil hê. Ja, skus, ek weet nie 'n beter Afrikaanse woord daarvoor nie, maar hoe breek mens daai ding? Want dit is baie keer die ondergang van die verslaafde. Wanneer hulle in ons program inkom, werk ons eers met hulle verhouding met die Here Jesus, en hulle sonde wat in die pad staan. Ons,
Ons kry hulle nie jammer as hulle inkom nie. Hulle is nie victims van die samelewing nie. Ons noem hulle studente as hulle in ons program kom. Wat kom hulle bestudeer? Die lewe van Jesus Christus. Die nuwe lewensstyl. Want dit is die einddoel van die Vader. Met almal wat hom aanneem, wat Jesus aanneem, Romeine 8:29, om ons te vorm na die beeld van sy seun. Ja. Jy sien. So daai ervaring is die eerste. Dan werk ons deur hoe leer ek my Bybel ken? Wat kan ek in my Bybel begin verstaan en hoe werk ek met my Bybel? Want aan die einde van die dag is jou Bybel jou handleiding vir die lewe en die Heilige Gees word jou berader, nê? Nee? Ja. Sodat jy nie afhanklik word van mense vir berading nie. Ja. Jy sien. En dan as ons eers sien daai student is nou op daai plek. Hy verstaan homself, hy begin sy Christus identiteit begin verstaan. Dan sê ons, okay, nou wat se probleem is daar aan die buitekant? Want een of ander tyd moet hy weer huis toe gaan. Ja. En nou moet ons begin kyk, is dit die ma, of is dit die pa, of is dit 'n boetie, of 'n sissie, wat eintlik die groot, kan maar sê, sneller was, wat die familie uit mekaar het laat spat het en wat dinge laat skeef trek het. Nou begin ons werk aan die verhoudings, aan die gesinsverhoudings. Ook op 1-1 basis. Ons sal nooit 'n pa en 'n ma saam. As jy pa en 'n ma nou saam wil kry saam met 'n kinder, gaan jy een hengse fight op jou hande hê. Want hulle is gewoonlik geskei teen die tyd wat hulle by ons uitkom. En dit is ook hoekom die kinders in die toestand is. En dis hoekom Annetjie se boek so belangrik is. Ons probeer egskeiding. Want sy moet vir die vrouens sê, luister, as jou man praat, hy is die gesaghebbende. Onthou, hy moet Christus verbeeld in die huis. Hy moet 'n vader figuur wees. En hulle doen dit nie. En al doen hy dit nie. Al is hy 'n skerminkel. Al is hy 'n skerminkel. Jy moet hom eer asof hy Jesus is. Dis wat die woord sê. Julle kan gaan lees 1 Petrus 2 hier van vers 18 se kant af. En dan 1 Petrus 3 sê hy, likewise. So, ons het nie uitkom plek nie, girl, sorry. So die gesin is die gesin is die heel eerste bousel in die liggaam van Christus. Ja. Dis die kerk waarop die kerk gebou is. Die hele Handelinge praat van kerke wat van huis tot huis tot huis tot huis huis gesinne gewees. So dit is so belangrik om met die huisgesin te werk. As jy die daai ding wil breek van die verslawing storie, want dit is waar dit sy begin gehad. Is wonderlik om te hoor dat jy werk met almal, want ek weet nie hoe werk ander rehabilitasiesentrums nie, maar gewoonlik is dit 'n probleem in die dinamika van die huis. En maar ek kan jou verseker, dit bly 'n probleem, want die ouers bly dink, bly nou het stil al. Ja. En gevolglik, ons het eenmaal 'n maand 'n ouervergadering, en weet jy hoeveel ouers dag op vir die ouervergadering? Seker nie baie nie. Een of twee. Uit 'n groep van 60. Ons het nou groepe, WhatsApp groepe gestig vir die ouers, dat hulle kan inlees hoeke. Maar die deurslaggewende faktor is as hierdie ouetjie so 9 maande op die program was, en hy het werklik ware verhouding met die Here Jesus begin opbou, en sy ouers sien die verandering in hom. Ja. Dit begin hulle, wat het met hom gebeur? En sê ons, hy het regtig by Jesus Christus uitgekom. Dan is dit mense wat kerk toe gaan. Jy weet, dan hulle dink alles is fyn, want hulle is elke Sondag in die kerk. Maar pa en ma beklei met mekaar soos katte en honde, jy weet. Hulle volg nie die woord. En hulle volg nie die woord nie, hulle leef nie die woord nie, jy sien. En daar by ons leer die ouwtjies om die woord te leef. Not don't be a hearer of the word, be a doer. Doen wat daar vir jou gesê word. Ek wil net sê, dit is nie dat julle enigszins die ouers beskuldig van iets. Nee. Dis net, dit is om te sê, hier is die gereedskap. Ja, ons wil help. Ja, ons wil voorkomend wees. Ons wil stop dat dit verder gaan, dat dit nie meer so aan die gang. Want ek dink daar is soveel, ek onthou soveel seer. Een ouetjie het met 'n meisietjie gepraat wat gesê het sy sukkel om uit verslawing uit te kom, en toe vra hy van my, waarom sukkel jy? So toe sê sy, maar oom het leer my pa soos kouselaai, ek kan kies en te keer watter drug ek wil kies vandag. Ja. En dit het begin by 'n ouer. Ja. So ek wil net dit vir die mense sê, ons beskuldig julle nie. Ons sê net vir julle, maar ons vra net werk saam. Ja. Ja, dis saamwerk, dan kan ons baie meer bereik. Wanneer ons 'n team met die ouers vorm, en daar is sulke lieflike ouers wat ons vertrou. Ja. En wat al hardloop die kinders weg, hulle bring hulle terug. Hardloop hulle weer weg, hulle bring hulle terug. Hardloop hulle weg, hulle bring hulle terug. En dan moet ons vir baie ma's ook. Ons het nou vanoggend net voor ons gery het. Toe kom een van ons werkers aan my te sê, hy het lank met 'n oproep gesit met 'n vrou wat sy haar kind is al in die 50er jare, jy weet.
Nou, om daai maakkind story, jy weet, hy is lang nie meer een kind nie, hy is verantwoordelik aan die Here vir sy lewe, nie aan sy ma nie, en sy ma is nie verantwoordelik aan hom, aan die Here vir haar, sy kind sy lewe nie, sy moet hom leer, om verantwoordelik te doen aan die Here vir sy lewe, maar nou, sy is een sagte teken, so wat gebeur, hy misbruik haar, iets verskrikkeliks. Ja, dit is wel hard sê, en die paas is gewoonlik die eerste ene wat sê, luister, as jy nie nou op en jy kos met klomp geld, dan gaan jy maar strate toe, ja, jy weet, dan haat op die maas nog achter die kinders aan. Ja, dis baie keer die maas wat eindelijk, soos ons gesê het, probeer keer en eindelijk die kinders enable, dat die kinders nie. Maar dan besef sy nie, skies toch, Mariska, dan besef sy nie, sy het al klaar daai skering in die gesag van God veroorsaak, met haar mond, met die manier wat sy met haar man gepraat het. En is baie belangrik dat man en vrou moet op dieselfde bladsy funksioneer. En dit behoor hulle te pre-talk, voordat die dag wat sy hoor sy swanger, moet mama en papa praat, ons gaan saam praat. Al verskil ons, ons verskil nie voor een kind nie. Dit doen ons in die binnenkamer. Ja. Want as jy nie in eenheid loop nie, dan is dit een verswakte skakel wat hy kind van moet leer. Ja, en, ons, en dit gebeur so makkelijk. Ek meen, ek is baie skuldig. Ja, en ons vrou dink ons weet meer en dan overrule ons die man. En dit is waar die probleem is. Kijk, ek dink baie keer weet ons wel meer, maar ons weet altyd van dit. Maar ons moet dit reg hanteer. Gaan sit hier voor. Sit chip stop. En lag maar net die, ja, Here praat net met hulle. Ja, nee, as ek alleen is met die Here, dan sê ek, help al 'n bietjie reg daar. Jy weet, dit werk. Maar sê saam, ek hoor het nie. Maar sê my hele program, is dit, hoe lang is dit? 12 maanden. Is dit 12 maanden program? Tenminste, dit is ongelukkig bietjie kort om rarig. Crystal meth in Here. 12 maanden. 12 maanden klink vir my lang. Crystal meth in 2 jaar. 2 jaar. En Crystal meth in Here in 2 jaar. Dit is een sikkelpad as hulle na een jaar uitgaan. Ja, kyk die 10 challenge program oor sê, hulle het 300 en iets centrums wereldwijd. Hulle heroin program is 2 jaar minimum. Ja, en crystal meth is erger as hier. En want hy raas met die kop, wat jy sien. So, hulle het langer tyd nodig. En as jy maar my nie daaraan dink, Jesus het 3 jaar gevat om 12 ouens op te lei, om disciples te word. Ons probeer dit in 1 jaar. Ja, want ek sien op julle webtuiste, praat julle daarvan dat julle 'n discipleskap program. Ons is 'n discipleskap. Ek sien julle, noem julle self nie 'n rehab of... Nee, ons is 'n regenerasiesentrum. Ja, dit is waarvoor RH... Ja, House Regeneration. Waarvoor staan die 7? Dit is maar een volledige getal en ons wil net een kort webberg hee. Soos HR7. Ja. Jy sien. Maar om net een beetje verder uit te brei oor die ding, allemaal gryp baie vinnig na rehabs toe, want daar is baie van hulle. Ja. Buiten die feit dat hulle geld kost, en ek breek hulle nie af nie, baie van die mense probeer erg hard. Maar die dwelmverslaving ding is nie een emotionele ding nie. Dit is een geestelike ding. Dit is een zonde. Want as jy dit belei, jy nooit die Heilige Gees in jou leven in, en as ek bedoel met die belijdenis, is jy geen nie die skuld van jou dwelmmisbruik vir die ene of die ene of die ene of die ene. Jy vat verantwoordelik. Dit is jy wat verantwoordelik is daarvoor. Niemand het jou geforceer om jy goed te gebruik nie. Niemand het my geforceer om in standaard 4 pakketien Kavala King size by my chommiese paase winkel te steel en skelm te gaan rook nie. Jy weet, is ek wat daarvoor verantwoordelik was. So die belydenis moet oprecht wees en het moet eerlik wees en het moet waar wees, jy sien. En dan die deelname en inname van die Heilige Gees van Jesus in my leven, om te sê, ek ga nie godsdienstig raak nie, nee, ek gaan een Jesus volger wees, ek gaan een Heilige Gees verhouding hee, waar ek elke dag luister na die Heilige Gees wat hy vir my sê om te doen, en ek gaan my woord bestudeer, ek gaan van die woord een studieboek maak, want dis daar volgens wat ek moet leef. Daai oukies van die pad, en hulle loop een reguit pad met die Here. En hulle wen al die pad. Hulle wen al die pad. Hulle het hulle hiccups natuurlijk, maar... Julle sê dit is, julle het een geestelike benadering daartoe. Iets wat ek oor gewonder het, doen julle soos bevryding, is daar ruimte daarvoor? Kyk, binnen in die kerkverband weet ons, daar is baie verskillende vertolkings van skrif. Ons is baie, alhoewel ons
diep in die boonatuurlijke is, soos het vreselijk skrifgebonde. Ja. Jy weet, as ek nie een ding in die Bybel lees nie, dan doen ek het nie. Nou goed, dit is so, daar is duivels uitgedryf, maar wat ons ervaar is, mense soek, nadat hulle dwelms gebruik het, kort pad, om vinnig uit te kom. Ja. Ja. En nou denk hulle, as jy nou kan bevry, en jy drijf die duivel uit, dan sy vry. Ons het dit baie keer probeer, al daar in werk nie, want dit is die vernieuwing van die gedagtes. Ja, maar op die einde van die program, is daar nie soos een type van, as jy nou sien dan sy hulle klaar vry. Okay. Jezus het ons klaar vry gemaakt. Hy het ons vry klaar gekoop en betaal ten volle. Hulle word gewas met die woord deur die jaar. Het is een bekering wat so belangrijk is. Bekeer julle. Dit is die eerste woorde wat Jezus gesprek het toe hy die woestijn het gekom het. Bekeer julle. Want jy moet dink aan wat jy gedoen het. En dit moet jy oordink en deerdink saam met jou hemelse Vader. En jy moet toelaat dat die Heilige Gees vir jou wys waar jy verkeerd is, en dan moet jy jou daarop, die woord daarvoor is, metanoia, die groot idee, en waarvan ek my dan moet omkeer, en wegstap. Stop. Soos ek daar draks neergesit het, is ek klaar daarmee. Die tyd het ons vragies weer ingehaal. Nee. Kan jy vir ons 'n kort gebed doen, ja, vir die mense daar buite? Baie dankie. Jy kan in daai kamera kyk. Okay. Hemelse Vader, ons wil vir u baie dankie sê, dat u so 'n volkome en 'n perfekte prys betaal het vir elke ene van ons. Here, dit maak nie saak waaraan ons in ons siele verslaaf raak en in ons liggame verslaaf raak nie. Here, wanneer ons na u toe keer en ons die verlossingsprys aanneem en ons harte oopmaak met u en uitpraat met u, dit wat ons pla, dit waarmee ons onsself vasgemaak het, Here, dan bevry u ons deur die kosbare bloed van u seun Jesus Christus, die ewige bloed wat nog steeds van u genade troon af uitgestort word op mense en ons besprinkel en ons skoon was van ons sonde. Here, en as daar mense is vandag wat na hierdie program kyk, bid ek vir hulle. Ek bring hulle voor u genade troon. Ek vra Heilige Gees, praat met hierdie mense. Dankie. En laat hulle besef, die enigste uitweg uit enige ene van hierdie verslawings is om Jesus Christus, ons verlosser, wat ons verlosser daarvan, om hom aan te neem en om u ten volle te vertrou dat dit wat u vir ons op die kruis gedoen het deur middel van sy bloed, is 'n volkome werk. En daarna, Here, om ons harte gevuld te kry met u Heilige Gees en u boek nader te trek en daaruit te leer en te studeer die pad wat u wil hê ons saam met u moet stap. Dankie, Here, vir hierdie uitsending en mense die hele wat nou luister hierna, buig net jou hart, buig jou verstand en kan ek saam met jou bid. Bid saam met my Hemelse Vader, ek bring my probleem nou na u toe. U ken my binnenkant, buitenkant, u weet van die dag wat ek gebore is tot waar ek my laaste asem gaan uitblaas, alles. Ek lê my voor u neer. Wees my genadig. Kom en verlos my, Here, van die dinge wat my vasmaak, wat nie u wil is nie. Here, kom woon in my deur u Gees en maak van my die mens wat u wil hê ek moet wees. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen. Amen.